Môre sê seuns en dogters, lekker om weer met julle te gesels. Nou hier voor my lê my ja nee bril. Nou wonder julle seker wat op aarde is dit? Het julle al gehoor as iemand jou antwoord bytekeer, dan sê daai persoon ja nee. Nou wat beteken dit eintlik? Sê die ou nou ja of sê die ou nou nee? As ek nou mooi daaroor nadink, dan dink ek hy sê eintlik, hy bedoel eintlik ja. Nou van kleins af moet ons keuses maak. Jy kan ja sê of jy kan nee sê. En as jy nie weet nie, dan moet jy sê ek gaan probeer uitvind, ek weet regtig nie. Van kleins af, ouens, sê ons moet jy keuses maak. Ek hou van draairoomyse. Nee, ek hou nie van malva lekkers nie. Ja, ek gaan vandag my blou trui aantrek. My pa het ons altyd gesê toe ons klein was, as ons die lekker goed deel, dan moet die ou wat die lekker goed gedeel het, deurgesny het of deurgebreek het, die ander ou eerste laat kies, want anderster, dan wil hy die grootste stuk hê, dan kies jy hom, dan deel jy hom precies in die middel, dat elkeen evenveel kry. Keuses, kies, om ja te sê, om self besluite te neem. Almal van ons het 'n eie vrye wil, ouens. Ons kan self besluit of ons ja gaan sê of nee gaan sê. Ons sê ja vir goeie en mooi dinge, ouens, soos gehoorsaamheid, leersame dinge, mooi eienskappe soos vriendelikheid. Ons sê ja vir hulpvaardigheid. Ons sê ja vir eerlikheid, vir goeie maniere, vir hoflikheid sê ons ja, vir respek vir mense en diere. Ons sê ja vir die waarheid. Net omdat iemand ouer of groter of sterker as jy is, beteken nie jy moet altyd ja sê, as hulle jou vra om iets te doen wat teen jou sin is nie. Want dan gaan jy allemaal in die moeilikheid laat beland. Ons sê nee vir diefstal en verdowingsmiddels, drugs nie. Ons sê nee vir mense wat my wil ompraat om iets te doen wat teen my sin is. Jy mag sê, ek wil nie. Of ek gaan nie, of ek kan nie, of ek sal nie, of ek mag nie, of ek aanvaar dit nie, of ek weerstaan die versoeking. Nee, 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 mag jy sê vir verkeerde dinge. Ons lees in Matteus 5 vers 37, sorg dat julle ja, altyd julle ja is, en julle nee, altyd nee. Enige iets anders is uit die bose. Wees mense van julle woord. My woord moet my eer wees en ek hoef nooit te sê, ek sweer nie. Psalm 119 vers 10 staan, ek wil aan u gehoorsaam wees met my hele hart. Elkeen wat oorwinning behaal, wat ja sê vir die goeie, sal dit alles kry en ek sal sy God wees en hy of sy sal my seuns en dogters wees. Dan is ons mos koningskinders. Moenie bang en ontrou word nie, staan daar in die Bybel. Moenie nee sê vir die goeie en die mooi dinge nie. Daniël en sy vriende het nee gesê om voor Nebukadnesar se beeld te buig. Maak nie saak wat die gevolge was nie. Ons lees in die woord, Jesus het nee gesê toe Satan hom versoek het in die woestyn. Paulus het nee gesê om die Christene verder te vervolg, nadat hy ontmoeting gehad het met die Here. Hy het een van die grootste volgelinge, disippels en apostels geword van die Here. Rut het ja gesê, toe sy nie haar skoonma alleen wou laat, en sy teruggegaan het na Bethlehem saam met haar skoonma. En omdat sy ja gesê het, en so getrou was aan haar skoonma, het sy die grootouma geword van koning David, uit wie sy nageslag Jesus later gebore is. Moenie 'n ja broer wees, wat vir alles ja sê nie. Moet ook nie vir alles nee sê nie. As jy glad nie kan standpunt inneem nie, ouwens, dan praat ons van 'n draadsitter. Dit beteken, jy sit bo op die draadheining, maar jy weet nie aan watter kant van die draadheining om af te klim nie. As jy twyfel, ouwens, vra altyd die vraag,
Wat zou Jezus doen? Meer nog, wat staan in die woord, die Bijbel? Gaan ek een vredemaker wees, of gaan ek een skoorsoeker wees? Gaan ek nee sê vir iets soos boelie? Gaan ek oneerlik wees, of afkyk in een toets? Nee, ouwens, was jy al spyt gewees, oor iets waarvoor jy ja gesê het, in plaas van nee? Nee, ouwens, staan vas, staan jou man, jou ja moet jou ja wees, en jou nee moet jou nee wees. Maak die saak wat jou maat sê of dink nie. Ons doen die regte ding. Baie keer wil ons gewild wees, ons wil ons maats beindruk, ons wil lyk of ons dapper en sterk is, dan kry ons allemaal op die ou einde in die moeilikheid. Neem een besluit, ouens, neem een besliste besluit, om te sê ja of nee. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader, dat U die een is wat ons leer en wys wat reg en verkeerd is. Help ons om al die regte keuses te maak en dat ons nie skaam of bang sal wees om ja of nee te sê nie. In Jesus naam, amen. Tot ziens, maats.